In die sportnuus gaan ons na die sokkerveld en dit is Bafana Bafana wat dit gedoen het. Hulle kwalifiseer vir die 2026. Dit is die wêreldbeker, sokker wêreldbeker in Amerika, Kanada en Mexico. Hulle klop vir Rwanda en dit was in die Mbombela Stadion met 3-0 met toe 'n groot guns nodig gehad van Nigerië. Nigerië doen dit. Hulle wen vir Benin. Dit was 'n tuiswedstryd vir Nigerië. Daai telling was 4-0. Dit beteken in groep C, Suid-Afrika se Bafana Bafana het 18 punte, Benin en Nigerië net agter hulle op 17 punte. Nigerië het nog 'n kans om verder te kwalifiseer. Hulle is moontlik een van 4 spanne wat gaan uitspeel vir een plek in volgende jaar se wêreldbeker. Ander Afrika-lande wat reeds gekwalifiseer het, is Egipte en Kaapverdiese eilande, ook Marokko en Algerië en dan Tunesië en Ghana. En dit was Ivoorkus wat ook Dinsdag aand 'n oorwinning behaal het om te kwalifiseer. Ivoorkus klop in groep F, klop hulle vir Kenia tuis met 3-0 en hulle het 26 punte, Gabon 25 in daai groep, so dit is Ivoorkus wat deurgaan. Die trekking van die 2026 Wêreldbeker word op 5 Desember in Washington gedoen. So dit is sokkernuus vir in die tonnel.